Ons 'n goeie dag en welkom hier so by In en Om Weskus. Ons is hier so by Hyundai Vredenburg en ons praat vandag met François. Baie welkom. Goeiedag. Goeiedag julle. Right, ek is François Estreisen, verkoopsbestuurder hier so by Hyundai Vredenburg. Ja, ons spesialiseer in nuut en gebruikte voertuie en ja, ons is hier om die mense van die Weskus te dien. Vir hulle goeie dienste gee, goeie voertuie teen bekostigbare pryse. Daar is hy en hulle gee 'n goeie diens. Beklemtoon daar. So François, jou rol hier so by Hyundai. Wat spesifiek spesialiseer jy in? Okay, ja, soos ek sê, ek is die verkoopsbestuurder hierso, so ek bestuur ons verkoopspan, help hulle om deals bymekaar te sit, pryse op hulle trade-ins te gee. Ook deel van my werk is om voorraad aan te koop. Ons koop landwyd voorraad aan om die skoonste moontlike voertuie vir die mense van die Weskus te kry, as ook die mense daar buite wat wel belangstel in ons voertuie. En ja, ek is maar hier om almal te help om positief te bly en vir die mense daar buite die beste moontlike diens te gee. Daar sy. En hier so by Hyundai, wat sal jy sê maak julle uitstaan teenoor die ander car dealerships wat hier in die omgewing is? Ek moet sê meeste van die mense wat hierso werk, is mense wat mense is. So ons is regtig, ek wil sê ons is 'n familie hierso. Mense ken mekaar se persoonlike goed van hulle lewe. Ons stel belang in mekaar se lewens. En ja, as jy gaan kyk na ons voertuie self, sal ek sê almal ken al die Hyundai met hulle 7 jaar 200 000 kilo waarborg. Dis maar vir extra peace of mind. Jy weet, vir die volgende 7 jaar sit jy met probleemvrye kilos. En as daar iets opduik, dis waarvoor ons hier is om te help. Sure. So julle after sales service. Wat behels dit alles? Kyk, soos met jou gewone handelaars, ek weet almal sê altyd ja, hulle is daar vir naverkoopbediens. Ek glo natuurlik nog my hele lewe dit is waar jy eintlik 'n goeie salespersoon of sales manager raak, sodra dit kom by jou sales, after sales diens wat jy gee. Ons het kliënte wat, soos wat enige fabrikaat of enige dealership daar buite, het jy kliënte wat terugkom met goed waar hulle nie gelukkig is nie. As dit goed is waarmee ons kan help, ons assisteer altyd so ver as moontlik wat ons kan om die kliënte gelukkig te hou. En ek glo dit is ook hoekom ons baie repeat business het hierso. Mense wat nie net een keer by ons koop nie, hulle koop en dan hulle kry goeie ervaring, nie net deur die voertuig self wat hulle koop nie, maar met die diens wat hulle na die verkoop kry. Dit is altyd baie maklik om voor 'n kar verkoop word uitstekende diens te gee en te sê hoe goed ons na jou gaan kyk, maar die eintlike toets kom nadat jy afgelewer het. Ek meen, jy sit met jou follow-up calls wat die salesmense moet doen, follow-up calls wat die sales manager moet doen. Ons verkoop jy 'n kar en ons los die kliënt nie. Ons wil by hulle weet, hoor jy, geniet jy nog jou voertuig? Is daar iets wat jy ervaar op jou voertuig wat jou pla? Is daar iets wat jy ervaar wat jou opgewonde maak oor die voertuig? En ja, dis hoekom ek sê ek gaan nie sê ons is beter as die ander handelaars daar buite nie, want baie ouens doen dit, maar ons konsentreer erg op ons after sales service wat ons vir die kliënte bied nadat hulle voertuig by ons gekoop het. Sjoe, dis baie gerusstellend as jy dit so nou. Yes. En François, hoe het jy gekom tot waar jy nou is? Was dit iets wat jy nog altyd wou doen? Is dit iets wat per toeval gekom het? Hoe het dit gebeur? Glad nie, so net so klein bietjie geskiedenis. Ek kom oorspronklik van Katoo in die Noord-Kaap. Dis maar mynwêreld daarso, ysterertsmyne, daar's mangaanmyne. Dit is maar waarvan ek kom, was in die mynbedryf gewees. My vrou is oorspronklik van die Weskus af. Ons het maar altyd vakansies by haar ouers kom kuier. Ek het vir haar gesê, "Jesus, dis nou 'n lekker plek. As ek eendag moet trek, sal ek like om hier na toe te trek." En 2016 het ons die besluit gemaak maar ons wil trek. Nou sy is in die bankwese, so sy het 'n oorplasing gekry na die bank toe hierso. Ek het nie idee gehad wat ek hier gaan kom doen nie. En ons het besluit ek sal hier kom werk soek en toe 2 weke voordat ons getrek het, toe het 'n oom my gebel en gevra het ek al ooit karre verkoop in my lewe. Ek het vir hom gesê nog nooit in my lewe nie, maar jy sien dit maar op die flieks. Daar in Katoo se wêreld is iets wat nie bestaan het daai tyd nie, so jy het maar gaan karre koop in Upington en die groot plekke. En toe sê ek van wel, dis 'n voet in die deur, so kom ons doen dit. En ja, 2016 het ons Weskus toe getrek, Mei maand 2016. En toe het ek in die karbedryf begin en ja, nog nie weer een keer teruggekyk nie. Sjoe. Franco, ek sê vir jou baie dankie dat ons vandag kom gesels Duisende het. dankies. Ja, julle, as julle regtig die beste diens wil kry, Franco, hulle is julle manne om heen te gaan. So ja, Franco, lekker dag vir jou. Baie dankie vir julle ook. Totsiens.